Al die choppies is ondooi en al die koole brand rooi. Die gin en tonic girls en hulle rukkies ontplooi. Maak 'n bietjie vas, maak 'n bietjie vas, jou broek, jou rompie, knoopie vas. Maak 'n bietjie los, maak 'n bietjie los, jy weet, jy weet, jy weet, mos! Welcome to CVR. My name is Corey. If nobody knows, today a first time in a long time that I go to Betty's. Today we're gonna get red bait today. Now we're gonna get some fun. I must have some red bait and also we must do some stuff. But I have a new t-shirt, I'm going to show you later, and we're going to get hoti or hali or stuff. I'm going to show you later, and some like and subscribe, please. Hallo ons, ja, ek gaan gou vir julle vinnig wys, want ons is gou by die see vir 'n lang tyd, was ons nou nie by die see nie, maar vinnig vir julle wys, ek het nou daar in my katrol met ringelend katrol, soos wat julle kan sien, my keilat, soos wat julle kan sien. Ek wil net vir ringelend baie baie dankie sê vir die breit wat het my gaan gee, wat het my gegee, dankie vir julle. En ouens, wat ek vir julle gaan wys vinnig is, ek het vinnig een hoekie gemaakt en goed, daar is ons hierdie, en ringelend, ek wil net vir julle baie baie dankie sê. Ek het nou gou by hom altyd gou van hierdie sinkers gekoop, vir hom dankies te sê. En hier so is my hoeke wat ek vir julle gaan wys, wat ons nou gaan hotties vang. Hier so is my ander hottie hoeke, hier so is my sovel, daar is my flaukies. Maar wat ek gaan doen is, ouwens, wat ek vir julle sê is, hierdie pakkie hoeke, eerlijk vir hom te sê, ouwens, is, julle kan by enige tackle shop, kan julle gaan, julle kan van die pakkie hoeke kry, hy haak solid kabeljou, a hottie, a galjoen, in die mond, en hy kom hier weg, en ek het al probeer, maar ek gaan vir julle wys, en het gaan weg. Ons gaan vir julle nou wys, ons is nou gauw bezig om alles recht te maak, en nou gaan ons water toe. Bietjie sterk. Ringelend het my nou uitgesponsor, my broer. Tikkie, Nissan. Kijk dan, maar dit is een lekker kar. Vinnige kar. Ek is nou gauw, hier so, ek gaan gauw goedkoop. En dan is dit klaar. Kiet ek hierdie kar toe. Voorskapje. Is die Corrie die pizza challenge verloor en sy straf was dat hy een stuk rooias in sy gezicht gaan speer, maar ek het vir hom gesê, ja, jy het een bykie rooias in die strand gebring, ek een vrot sand as, ek het vir hom gesê, ons gaan nie redig het in sy gezicht smeer, ek het gesê, hy moet het in sy handen insmeer en maak, en net so voor hy in sy gezicht kom, dan gaan ek hom stop, maar ek gaan hom nie stop, so kom eens kyk wat gebeur.
Ons het Royals gekry. Yes, so. Right, so dit is hy pizza challenge. Dit is hy straf. Mense, smeer hom lekker aan die vingers en die hande in. Yes, ja, Royals gaan klou aan die highlights so. Oh, ja. Okay, hy lyk mooi. As hy. Okay. Okay. Right. Nou. 1 2 3. Ja! Ah, wacht. Vat zo af. Het vliegje zo. Straf is een straf. Oké, jongens. Ik was een beetje pillig voor Pieter. Hij werd nou niet afgeneem. En, ja, ik heb daar mijn eerste galie. En we gaan naar Kirsten. Kom. Oké, just hold. Do you want to put it back? Kom. Je hebt deur met mami. Kijk hoe cool dat is. Kijk hier. Kom hier. Because it's not big enough. She has to be 35 centimeters. Here goes. Ja, soos julle kan sien daarso, jy sit baie min krewel op. Hey. Jy sit meer garing op as krewel. Maar jy gaan nou sien wat sak sak. Wat se hoekie is daai? Daai wat dringel in my gegee het. Een ding. En kom ons kyk. Bring hom rustig. Waar is hy? Korrie is aan, manne. Jullie kan sien dat hier so 9 voet stok. Die punt is afgebreek, maar die stok werk nog steeds. Lekker Corrie. Ja, hy was bietjie moedeloos geweest oor sy stok. Maar dis nou al die tweede galie. Die tweede galie met die stok, hè? Hy speel mooi. Kyk Corrie. Dit is 'n mooie, Dis 'n mooi vis ou. Kom, ek sal hoor toe jou. Ja. Okay Corrie, stap terug, Yo! Ja, ons ek het krewel aangesit. En ja, soos wat julle kan sien, die keilaat, stok. En ja, my stok het afgebreek twee keer, die volgende een, toe die ander een. En ja, ek het amper opgegee. Die eerste jaar en ek gaan hom hou. Eerste hottie vir die nuwe seisoen nou. Ja. Wys 'n bietjie mooi liggie hottie op. Maar maak hierdie seisoen vir ons oop. Dankie ou. En 42. My nuwe rekord. Ek het al 'n pottie gevang. Ek het al 'n pottie 1 gevang. Nou die 42. En dit is maar toe hy sy stok breek. Die stok het gebreek omdat die lyn op die punt van die stok gehaak het en toe hy gooi toe rukkie hele momentum stok uit sy hand uit en dit val in die klip en dis hoekom die stok gebreek het. Ja. Maar toe sy nou 'n bietjie moedeloos. Toe sê ek vir jou, moenie worry nie, die beste vis van daar begin so as dit swak gaan. Ja. En die stok het gebreek, want jy het net weer jou lyn aangesit, aas aangesit en kyk daar. 'N galie en 'n hottie en 'n lekker braai vis. Karangela. Galie. Ja. Ons sê mooi galie vir Jan.
Ja, lang gevat, heel dag. Hy het op punte. Ja, weer een klein galie. Galie! Galie! Maar stemt, hier kan ik wel kijken. Hallo ouwens, ja, baie dankie wat julle gekyk het. Ons het vandag galies gekry, anders as galies. Ons het daarom een ander size hottie gekry, maar ek het daarom een size hottie gekry. En ek gaan hom daarom, ek gaan hom nou braai. Ek gaan vir julle wys hoe braai kom. En ouwens, en geniet my video. Dankie wat julle my video's altyd geniet. Dus wat julle kan sien. My sok het gebreek. En ja, ek het gegooi toevallig uit my hand het. Maar ek wil om al te vraag. En ek wil vir jou nog sê dankie. Baie dankie wat jy saam gekom het om lekker vis te vang. Het was lekker gewees. Ja. En ek denk jy het die geheim gekry vir geluk vir vis. Een bykie rooi haas, ne? Bykie vir rooi haas. Ek het rooi haas in my gezicht gesmeer, ouwens. Maar jylle gaan lach. Dit is lekker fun. En ja, ons gaan die video geniet. Ja, dankie, het was lekker gewees. Ja, sê dankie vir jylle. Ja. En ouwens, moet nie vergeet nie, saam like. En subscribe asjeblief en geniet die video. Nee, was lekker vandag. Nee, maar ons het lekker verspang. Maar jy het my van een pop vat. Jy het hier van een roos vat. En as ek smeer, ek het dit gedoen. En jy, ek moet dit in my gezicht sy voordat ek gaan. Jy, ek moet stop. Toen sê sommer te klaar te laat. Ja? Maar toen hy klaar is, toen was ek af. Toen skuif ons. En toen ons skuif, toen ek gooi, toen is een vast met een hondie. Toen ek jou nou weer van een pop gevat. Maar jy het met jou eerst van een pop gevat. Toen sê ek, ay, jy is rarig. Maar toen wees ek jou, dat is een pit gat. Ek reik nog steeds rooi aas, bief. Ek moet sjouwe met jou.